In die Nieuwe Testament lees ons van die Fariseërs. En die groot kenmerk van hierdie godsdienstige Jode het daaruit bestaan dat hulle vals was. Alles van hulle en alles aan hulle was vals geweest. Matteus 23 is een hele hoofdstuk wat handel oor die Fariseërs en hulle doen en laten. En elke stukkie wat Jezus oor hulle sê, lig hy een valse element van hulle uit. In vers 5, een soort van die opsomming van al hulle valsheid, wanneer Jezus sê, en hulle doen al hulle werke om door die mense gesien te word. Vir die Fariseer, die godsdienstige Jood van daardie tyd, was die mense geweldig belangrik, wat die mense gedink het van hulle doen en laten. Nie God nie, wat die mense gedink het. In Matteus 23 vers 14 sê Jezus, en hulle doen vir die skyn lang gebede, want die mense se ore moes beïndruk word. En daarom dat Jezus gesê het, hulle het geen loon in die hemele nie.